Daar gaan hy, recording. Baie goeie naand, is dag 9 van ons lockdown en ons is dan by hoofstuk 9, Johannes hoofstuk 9. Ek wil net sommer van die begin af dankie sê vir almal wat boodskappe stuur en wat hulle openbarings deel met ons wat Johannes vir jou doen, wat gebeur in Johannes. Ons het alles wat ek kry, stuur ek aan vir Etienne wat ons website op datum hou en daar kan jy gaan kyk. Is almal se bydrae. Ons edit niks nie. Ek wil niks verander om te sê dis nie wat ons glo of dis nie hoe ons dink nie. Ons wil jou ruimte gee om jou insette te lewer en dit kry die gesprek in die gang. So as jy op jou website of by jou foon op die website gaan en jy gaan kyk wat sê ons oor hoofstuk 8 of hoofstuk 7 of dan kan jy daaroor gesels. Jy kan so 'n bietjie by jouself ook 'n bietjie gaan stoei met die woord, nê. Nee. Vanaand se hoofstuk is my weer so 'n bietjie opgewonde. Dit so 'n bietjie ons het so 'n bietjie die laaste twee dae was vir my 'n spanningsvolle hoofstuk, nee, dit was konflik en dit was moeilik. Dit was ek wil amper sê het opgebou tot regtig 'n onsmaaklikheid. En ek dink as ons vanaand kyk, hoofstuk 9 het weer vir my sommer net so 'n bietjie van 'n positief, 'n asemhaal, so 'n lekker luistergeleentheid. En ek lees weer vanaand in die Engels en ek lees weer in die Amplified. So wat 'n vertaling jy ook al het daar by jou, geniet hom saam met ons. Hy sê, while he was passing by, he noticed a man who had been blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he would be born blind? And Jesus answered, neither this man nor his parents sinned, but it was so that the works of God might be displayed and illustrated in him. We must work the works of him who sent me while it is day. Night is coming when no one can work. As long as I am in the world, I am the light of the world. When he said this, he spat on the ground and made mud with his saliva, and he spread the mud like ointment on the man's eyes. And he said to him, go wash in the pool of Siloam. So he went away and washed and came back seeing. So the neighbors and those who used to know him as a beggar said, is not this the man who used to sit and beg? Some said, is he? Still others said, no, but he looks like him. But he kept saying, I am the man. So they said to him, how were your eyes opened? He replied, the man called Jesus made mud and smeared it on my eyes and told me, go to Siloam and wash. So I went and washed and I received my sight. And they asked him, where is he? He said, I do not know. Wat 'n interessante stukkie. So 'n positiewe stukkie, nê. En as dit iets is wat ons dalk vandag moet toepas, dink bietjie daaroor. As jy saam met die oliepotjie op die kansel het ons 'n potjie modder wat ons vir blinde mense op hulle oë moet sit. Of as ons 'n gewoonte, ek dink nie dit lê in die spoeg of in die modder nie. As ek dit vir jou bietjie meer grafies kan verduidelik. Die prentjie van Jesus, onthou die paaie waarop hulle geloop het was stofpaaie. Daar het diere geloop, perdekarre, donkiekarre. Dit was nie 'n higiëniese pad nie. Dit was nie 'n skoon pad nie. Ek sien hierdie fyn stof, nê, soos wat jy hom deurgetrap het, is daai tipe stof. En as jy nou dink, al die diere en al die gemors wat alles op daai pad mors en is. Jesus vat daai stof en hy spoeg in daai stof en hy maak dit soos 'n paste. En hy sit hierdie paste op hierdie man se oë. En hy sê vir hom, gaan was jou oë.
En ek wonder of Jesus meer bedoel het. Dalk soos Adam gemaak is uit stof, perfek in die beeld, in die gelykenis van die Vader, van God. Was dit dalk die simboliek van die skepping? Was dit dalk die simboliek van wat hy vir Nikodemus probeer sê het, dat jy moet weergebore word, sodat jy kan sien. Wat hy gister in hoofstuk 8 probeer verduidelik het, om te sê, kom uit die godsdiensting uit, verander jou persepsie, verander jou siening. Dalk is hierdie geleentheid, hierdie storieetjie wat Johannes vir ons vertel, net so ietsie diepers as net iemand wat genesing ontvang. Dalk is daar iets meer in dit. Kom ons kyk wat sê hy verder. The controversy over the man. Then they brought the man who was formerly blind to the Pharisees. Now it was on the Sabbath day that Jesus made the mud and opened the man's eyes. Alweer doen Jesus dit op die Sabbat. Nie die verlamde man wat by die bad gelê het nie, maar hier doen hy dit weer, 'n blinde man. And he said to them, he smeared mud on my eyes, and I washed, and now I see. Then some of the Pharisees said, this man, Jesus, is not from God, because he does not keep the Sabbath. But others said, how can a man who is a sinner do such signs and miracles? So there was a difference of opinion among them. Accordingly, they said to the blind man again, what do you say about him, since he opened your eyes? And he said, he's a prophet. However, the Jews did not believe that he had been blind and had received his sight until they called the man's parents. They asked them, is this your son, who you say was born blind? Then how does he now see? His parents answered, we know that this is our son, and that he was born blind. But as to how he now sees, we do not know. Or who has opened his eyes, we do not know. Ask him. And in the Amplified, it says, and stop asking us. He is of age, and he will speak for himself and give his own account of it. His parents said this because they were afraid of the leaders of the Jews. For the Jews had already agreed that if anyone acknowledged Jesus to be the Christ, he would be put out of the synagogue. Because of this, his parents said, he is of age, ask him. So, a second time they called the man who had been born blind and said to him, give God glory and praise for your sight. We know this man, Jesus, is a sinner, separated from God. Then he answered, I do not know whether he is a sinner, but one thing I do know, that though I was blind, now I see. Ek dink hierdie skrifgie is die highlight van hoofstuk 9. Once I was blind, but now I see. Amazing grace woorde, nee. Ek kry 'n videoklip van 'n man wat daar in is dit by Kaappunt, Greenpoint iewers in die woonstelblokke wat hy van sy balkon af begin sing Amazing Grace en hoe die bure hom afneem. En hierdie woorde is net once I was blind, but now I see. En hierdie ouetjie sê dit. Hy sê though I was blind, now I see. So they say to him, what did he actually do to you? How did he open your eyes? And he answered, I already told you, and you did not listen. Why do you want to hear it again and again? Do you want to become his disciples too? And at that remark, they stormed at him and jeered. You are his disciple, but we are disciples of Moses. We know for certain that God has spoken to Moses. But as for this man, we do not know where he is from. The man replied, well, this is astonishing. You do not know where he comes from, and yet he opened my eyes. We know that God does not hear sinners, but if anyone fears God and does his will, he hears him. Since the beginning of time, it has never been heard that anyone opened the eyes of a person born blind.
If this man were not from God, he would not be able to do anything like this, because God would not hear his prayer. And they answered him, you were born entirely in sins, from head to foot, and you presume to teach us. Then they threw him out of the synagogue. What an amazing story. Wat gebeur hier? Is net vir my so komies. Dit is so interessant. Ek onthou die tyd wat dit so 'n verskriklike taboe was om in die tradisionele kerk jou te laat grootdoop. En ek weet hoeveel mense het in konflik ingegaan oor die doop. Hoeveel mense gaan in 'n totale stryd wanneer ons praat oor vervulling met die Heilige Gees, spreek in tale, gawes van die Gees. En dit is asof hierdie kerk sit met dieselfde probleem. Hulle sit met hierdie konflik van, maar sonde het hou vas. Sonde gaan jou moet jou keer. Die disippels vra Jesus dit in die begin van die hoofstuk. Was dit hy wat gesondig het of sy ouers? Ek kan nie vir julle sê hoeveel keer sit ek in beradings met mense wat sê, bid saam met my, en dan wil hy net eers al sy sonde wil hy bely en dat die Here hom kan help, van sy sonde maak dat hy hierdie bindings in sy lewe het, of hierdie, en dit is asof Jesus iets hier probeer sê, jou stryd, jou konflik, jou situasie, kan 'n absolute getuienis wees van God se heerlikheid, sy deurbraak, sy oorwinning in jou lewe. Die laaste deel in hierdie hoofstuk, kom Jesus weer op die prentjie en hy affirms his deity. Hy kom bevestig net, ek is, soos hy gisterand afgesluit het in hoofstuk 8 om te sê, ek is. Hoor net wat gebeur. Jesus heard that they had put him out of the synagogue. And finding him, he asked, do you believe in the Son of Man? He answered, who is he, sir? Tell me so that I may believe in him. And Jesus said to him, you have both seen him, and, in fact, he is the one who is talking to you. And he said, Lord, I believe in you and your word. And he worshipped him with reverence and awe. Then Jesus said, I came into this world for judgment, to separate those who believe in me from those who reject me, to declare judgment on those who choose to be separated from God, so that the sightless would see, and those who see would become blind. Some Pharisees who were with him heard these things and said to him, are we also blind? And Jesus said to them, if you were blind to spiritual things, you would have no sin and would not be blamed for your unbelief. But since you claim to have spiritual sight, you have no excuse. So your sin and guilt remain. Sure. Kom ons som net gou hierdie hoofstuk op. Jesus doen 'n wonderwerk. Iets wat in hulle tyd nog nooit voorheen gebeur het nie. Iets wat in hierdie tyd 'n absolute wonderwerk was. Hierdie jong man was blind van kind af, van geboorte af, en almal het dit geweet. Almal het hom geken as die blinde man. Maar toe sy oë oopgaan, was daar mense wat hom nie herken het nie, wat nie eers kon sê dit is dieselfde mens nie. Hoekom? Want hy loop anders. Hy praat anders. Hy skielik het hy hierdie selfvertroue. En die kerk van sy tyd, die leierskap van sy tyd, bevraagteken dit en is in konflik met wat het gebeur. Hulle sien nie die wonderlike gebeurtenis raak nie. Hulle sien nie raak dat hy kan sien nie. Hulle sien nie die verandering van mens nie. Hulle sien net hoe bots dit met hulle teologie. Hoe bots dit met hulle godsdienst, met hulle kerk. Hoe bots dit met waarmee hulle besig is. En hier kom Jesus terug op die toneel en hy sê vir hom, glo jy nou in die Seun van God? Glo jy in hierdie wonderwerk wat met jou gebeur het? En Jesus bevestig dit net weer om vir hom te sê, nou dat jy sien, mag dit vir jou 'n geestelike belewenis wees. En hy sê dit op die einde waar die kerk ouens hom weer vra, wat sê u vir ons? En die Here sê vir hom, of vir die Fariseërs,
Hy sê as julle in julle sonde wil bly en julle ken die waarheid, is julle blind. Dan is julle blind. Maar as julle oë oopgaan. En ek wonder of Jesus verwys na die modder, nê? Daai vuil modder wat so op jou oë sit baie keer, wat jy kan nie verby dit sien nie. En hy sê, laat toe dat ek jou was met my gees, skoonmaak, sodat jou oë kan oopgaan, dat jy kan sien 'n geestelike herlewing in jou belewenis van die woord. Dit is vir my besonders. Ek dink dit is die kruks van dit. As ek nou weer Amazing Grace sing, dan sal ek sê, Here, maak my oë oop. Dat ek was dit net met die gees, dat wat 'n modder, hierdie goed wat ek probeer voorhou om te sê, dit is wat my geeslik maak daai goed oop en weg, dat ek absoluut in gees en waarheid U aanbid. Stem jy saam? Is dit 'n woord vir jou vanaand? Iemand op Zoom, ek sien Alta is daar, ek sien Etienne is daar, JJ, as julle julleself unmute, dan kan julle 'n bietjie saam praat, as julle ietsie wil sê. Is daar iemand wat iets wil sê? Kobus, dis so interessant dat ons nou so ver in Johannes van 2 baddens gelees het. En in die Engels is dit 2 pools. Die een was die bad van Bethesda en nou is dit die bad van Siloam. En wat vir my interessant is, die een bad sê Jesus, jy het nie hierdie bad nodig nie, ek gaan jou genees. Hy sê vir iemand, staan op, neem jou bed op en loop. Dis by Bethesda. En aan die ander kant sê hy vir hierdie persoon, gaan na die bad van Siloam toe. En die verskil, en ek vra vir myself, is dit so dat Jesus hierdie bad nodig gehad? Ek dink nie so nie, maar ek dink daar's op twee vlakke hoekom ek dink Jesus dit doen. Die een vlak is 'n aanduiding van dat Jesus die vermoë van die mens raak sien. So die man by Bethesda kon regtig nie in die bad kom nie. Hy het probeer, hy het so lank al daar gelê. Ek dink die Bybel praat op 'n stadium van 38 jaar of iets, maar hierdie man hierso kon gegaan het. Die ander ding is in die betekenis van die baddens. Die Bethesda, het ek so vinnig gekyk, beteken House of Mercy, of 'n ander naam is Flowing Water. En dit is asof Jesus sê, jy het dit nie nodig nie, want ek is die lewendige water. Ek is die lewende water. Maar Siloam, as jy sien in die Bybel vanaand jy gelees, beteken sent. En dit is asof Jesus sê, ek stuur jou, gaan. En so dis die soort van ek dink ons evangeliste sal hou daarvan om te weet, Jesus het gesê, Siloam, ek stuur vir jou. Maar een ding wat ek baie van wat jy gesê het, van die man wat gesê het, ek weet nie wat julle sê nie, maar een ding kan ek vir julle sê, ek was blind en nou kan ek sien. As Jesus vir jou 'n wonderwerk gedoen het, en baie van ons was al in daai posisie wat jy iets nodig gehad het van die Here, en dis gedoen vir jou, en niemand kan dit wegneem nie, want jy weet, dit is 'n wonder wat die Here vir jou gedoen het. So daai, miskien net 2 bydraes daarso. Oh, Dankie. wow. Baie mooi. Ek stem saam. Ek sien uit daarna om te hoor, as daar iemand is wat vir ons 'n voice note gaan stuur, wat gaan deel wees hiervan. Ek geniet hierdie hoofstuk baie. En ek dank die Here dat my oë oopgemaak is. Here, ek is so dankbaar dat ek nie blind is nie. En dat ek kan U hand sien in my lewe, my gesin se lewe, en dat ons ervaar hoe die Gees ons lei. Bid dit vir elkeen wat hierdie video kyk of boodskap hoor, wat deel het aan hierdie Bybelstudie. Verryk ons lewens meer en meer deur U woord. Amen. Dankie. Mag julle 'n mooi aand verder hê. Blessings. Dankie, Kobus. Dankie. Dankie julle.